Goeiemôre en baie welkom. Ek is so bly dat jy vanoggend saam met ons ingeskakel het om tyd te spandeer in die woord. Nou, ons is besig om af te eindig met ons reeks wat ons in Judas is en ons doen 'n vers by vers studie oor die intensie van die skrywer. Wat Judas bedoel het, hoe hy geskryf het, waarvoor hy ons waarsku en hoe ons dit prakties kan toepas in ons lewens. Nou, as ons praat van Judas, die tweede laaste boek in die Bybel, dan praat ons van die halfboetie van Jesus. Ons praat nou nie van Judas Iskariot wat Jesus verraai het nie, en hierso kom hy en hy skryf, en wat ons belangrik is om te weet, is dat Judas self was ongelowig teenoor Jesus gewees, en ons het dit gaan kyk in van ons vorige sessies ook, hy en sy meeste van sy familie was nie noodwendig so opgewonde om Jesus as God te verklaar nie, en ek dink meeste van ons kan dieselfde dalk sê van ons eie broers en susters, as jy saam met hulle groot word, jy ken hulle moeilikhede, jy ken jou vrou, jy ken jou man, dis ultimately moeilik vir ons om hulle heilig te verklaar, omdat ons ken hulle ins en outs. Maar hier word hulle groot saam met Jesus, en ek is seker dat hulle was seker nog maar baie keer frustreerd gewees met Jesus, want hy het nooit iets verkeerd gedoen nie, dit was altyd die ander se skuld, dit was nooit Jesus se skuld nie. Maar ons sien op 'n stadium dat Jesus se familie, buiten nou sy ma, het meeste van sy familie nie regtig waar geglo in wat Jesus gedoen het nie, dit het verander met die opstanding, het verander na die dood en die opstanding van Jesus, en onder andere Jakobus en Judas, al twee van hulle skryfbriewe, sit dit vir ons in die Bybel, en vandag lees ons al twee van hulle, wat gelowig was bloot oor wat Jesus gedoen het. En so dis vir ons baie belangrik om te verstaan. Maar dan kom Judas en hy skryf hierdie brief. Nou die eerste klomp verse, vanaf vers 1 tot en met vers 3 toe, kom Judas en hy sê vir ons dat hy wou baie graag 'n brief geskryf het wat gaan oor die verlossing van Jesus. Amper al vir hierdie brief wat vir jou encourage om te sê dat jy is vry, jy kan jou vryheid beleef in Jesus. En hy wou hierdie brief geskryf het, maar dan sien hy wat plaasvind. Hy sien wat gebeur in die kerk. Hy sien hoe valse inligting insyfer, hoe mense inkom en ander mense probeer van hierdie geloof af wegweer. En hy sê, maar ek besef ek moet skryf oor hierdie, ek besef daar moet mense moet wakker gemaak word oor wat plaasvind om hulle. En so hy skryf vanaf vers 4 reg deur tot einde van vers 16 toe, en hierdie eerste klomp verse, 'n groot balk van sy brief, al waar het gaan is om vir mense bewus te maak van wie hulle is. So hy skryf oor hulle wat besig is om jou te beïnvloed in die manier hoe jy dink. En dan vers 17 kom hy en hy verander amper half die audience. So die eerste gedeelte van dit was amper half die audience fokus op hulle, en dan vers 17 skryf hy en hy sê, maar julle geliefdes, dan begin hy fokus op my en vir jou, hy fokus op mense wat 'n liefde het vir Jesus, liefde het vir ons geloof, vir wat ons doen, en hy begin skryf en hy begin bemoedig vir my en vir jou. En dan sien ons op vers 24, dan doen hy die laaste skuif, en nou praat hy nie meer van hulle nie, hy praat nie meer van julle nie, nou begin hy praat van God. En hy sluit die boek af met 'n doxologie. Nou, doxologie is 'n baie fancy woord om basies vir jou te sê dat hy eindig af deur die Here te prys. So meeste van die skrywers, as die Hebreëse en Griekse skrywers geëindig het met 'n doxologie, dan eindig hulle gewoonlik deur daai laaste gedeelte op te gee vir die Here en te sê, Here, maar ek wil net U naam groot maak, ek wil U net prys, ek wil U net eer. Hy eindig sy brief basies af met dit. Goeie voorbeeld is, as jy gaan kyk in die boeke van Psalms, of in die hoofstukke van Psalms, dan sal jy gaan sien, in Psalms is opgedeel in 5 boeke. So jy sien boek 1 begin in hoofstuk 1, en dan gaan hy, ek dink hoofstuk, boek 2 begin hierby hoofstuk 42. So jy sien amper half boek 1, 2, 3, 4 en 5 opgedeel in die Psalms, en in die einde van die boek 1, so hoofstuk 41, heel in die einde, dan sien jy 'n doxologie plaasvind, hier so 1 of 2 verse wat net die naam van die Here verheerlik. En dan dieselfde boek 2 eindig met hierdie 1 of 2 verse wat verskriklik encouraging is, wat die Here se naam verheerlik, en dieselfde met boek 3, dieselfde met boek 4, en dan in die einde van boek 5, wat wel Psalms afsluit, dan sien 'n mens as die hele Psalm 150, wat amper half as 'n doxologie die Here se naam verheerlik, net gaan oor God se naam groot maak. En so as ek en jy gaan kyk nou na Judas,
dan doen hy precies dieselfde. Hy het die hele boek geskryf, hy het gepraat oor hulle, wat julle wil kom wegvat van die pad af, dan praat hy oor julle geliefdes, en dan kom hy en hy eindig met die doxologie, en hy sê vir ons, maar kom ons draai ons focus na die Here toe. En so as ek en jy vers 24 en 25 gaan lees, is daar drie goeders wat ek en jy daarin kan sien. Drie goeders wat ek en jy kan vat en deel maak van ons lewens. En so die eerste ene gaan ons na kyk, en hy begin in vers 24, so kom ons lees gou. Aan hom wat magtig is om julle van val te bewaar. Aan hom wat magtig is om julle val te bewaar. So die eerste ding waarna ons wil kyk, is ons wil gaan kyk na God wat ons bewaar. Nou, as ons praat van God wat ons bewaar, nou begin ons praat oor die feit dat God jou sal bewaar, en ek praat nie net van veilig hou in jou dag tot dag lewe nie, ons praat hier van jou geestestoestand, dat God jou geestestoestand sal bewaar. Nou, hier is dit vir ons baie moeilik, want ons sit altyd met hierdie idee, is daar mense wat die Here dien en dan later wegval? Is daar mense wat as hulle die Here dien, dat die Here hulle bewaar tot in die einde toe? En dit raak altyd hierdie striebeling, want hierdie ouens groep mense gebruik sekere verse, daai ouens gebruik sekere verse. Maar wat ek hier uithaal, is dit, is in Johannes 10, kom Jesus en hy maak stellings. Hy kom met die stellings van die ek is stellings. Hy sê, ek is, en as ons recht hier Johannes, ons het al een reeks gedoen oor het, hy sê, ek is die deur, ek is die herder, ek is die lewe, ek is die lig, en hy gaan deur al die goeders, maar in Johannes 10, dan kom hy en hy praat van dat, hy is ons herder, hy is die deur, en as ons gaan kyk na die konsep van wat het is, dan sien ons hoe mooi is dit, want die twee word eintlik saam gebruik, hy as ons herder, en dan word hy ons deur. Maar in hierdie proces kom Jesus en hy maak hierdie stelling vir ons in Johannes 10 vers 27 tot 29 en hy sê, my skape luister na my stem. Ek ken hulle, hulle volg my. Ek sal ook die ewige lewe aan hulle gee en hulle sal nimmer as nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand steel nie. My Vader, wat hulle aan my gegee het, is magtiger as almal en niemand kan hulle uit die hand van die Vader steel nie. Hier kom hy Jesus en hy sê dat jy, as jy een skaap is, as jy deel van hierdie groep mense is, wat God voluit wil dien, God voluit jou lewe vir hom oorgee. Hy sê, dan moet jy verstaan, dan is jy een van hierdie skape wat in sy hand is, wat niemand ooit sal kan uitdruk nie. Wat beteken, hierdie geef vir my en vir jou die standvastigheid om te sê, dat as ek my lewe in oorgawe geef vir God, dan gaan niks jou uit sy hand uit kan ruk nie. En hierdie is eintlik verskriklik mooi, maar dan moet ons verstaan, dat daar is party mense, wat regtig waar meer hierdie ding doen, amper half sê ek is 'n Christen, bloot omdat hy die ewigheidsprys soek, ek wil leef op aarde, ek wil doen soos ek lus het, ek weier om te verander, ek weier om die woord deel van my lewe te maak, ek sal kerk toe gaan, en solank as ek kerk toe gaan, so lang wil ek hemel toe gaan. Dit is amper half, okay Here, dis die deal wat ek maak, ek sal kerk toe gaan, ek sal my sondae opoffer, maar dan geef my die ewige lewe. Buiten dit is daar niks, daar is geen verhouding met wie God is, wat hy is, of enigszins toelaat, dat sy gees jou verander nie. Galasiërs 5 kom en hy sê die volgende, vers 16, laat julle leefstyl eerder deur die gees bepaal word, dan sal julle glad nie aan die begeertes van julle sondige geaardheid toegee nie. Wat hy hierso kom en hy sê, ek en jy moet toelaat dat die gees ons verander, want die oomblik wanneer ek en jy die gees deel maak van ons lewens, dan verander ons lewe, dat ons nie oorgee aan die begeertes van die vlees nie. En ek het preek enig geluister van, ek dink Johan Geyser, en hy praat oor die idee van dat ek en jy moet weet, dat jy het 'n vlees en jy het 'n gees. En meeste van die tyd, die oomblik wanneer jy jou lewe lei, en jy gee dit nie vir God nie, jy gee nie jou hart en jou lewe oor vir Jesus nie, dan word jou lewe gedomineer deur jou vlees, wat beteken al wat jy wil doen is wat vir jou lekker is. Jy doen dit, want hierdie selfsugtige natuur wat uit jou uit wakker word, is dis hoe ons lewe leef. Maar dan is daar 'n gees. Nou die groot ding is, alhoewel hierdie twee in teenstryd is met mekaar, moet ek en jy begin leef dat ons nie die twee langs mekaar het nie,
maar die gees die vlees wegvat. Inteendeel, wat hy sê is, dit beteken dat ek en jy moet ons lewe so leef, dat ons dink heeltyd aan die gees, ons dink aan God, ons leef met 'n oriëntasie na God toe. Want die oomblik as ons dit doen, dan verander ons leefstyl. En ek sê nie, dis perfek nie. Ek meen, die groot ding is dit, niemand van ons is ooit perfek in die manier hoe ons leef nie. Maar ultimately wat hy sê, solank as wat jy georiënteerd is, solank as wat jou lewe georiënteerd bly na die gees toe, gaan jou natuur volg in dit en jy gaan die begeertes van die vlees kan onderdruk. En dis wat hy bedoel. So ek glo dit as hy praat van dat niemand kan ons uit God se hand uitruk nie, dan praat hy van hierdie mense. Mense wat sê, maar ek kies om God te volg met my hele lewe. Dis van wie hy praat, mense wat kies om te leef volgens die vlees, en al is dit nie perfek nie, al kry jy dit nie altyd reg nie, jy kies om te sê, Here, maar ek probeer my beste om te leef volgens die gees. Dis waar het gaan, nie vat my soos ek is nie, ek sal doen wat ek wil, die Here ken my, hy ken my hart, daai is nie naaste by wat God van my en vir jou verwag nie. So ultimately is dit waarvan hy praat. So as Judas kom en hy sê vir my en vir jou, hy sê dat God gaan ons bewaar, dan praat hy van ons. Ons as mense, ons as kerk, ons geliefdes wat vasklou in hierdie geloof. As ek en jy in hierdie ding is en jy het Jesus se bloed oor jou lewe gepleit. Jy het gesê dat Here, ek besef uit my eie krag kan ek nie voor u staan nie, ek kort Jesus in my lewe. As jy op daai plek gekom het, dan sê hy, dat God gaan jou bewaar, sodat jy nie val nie. Wat beteken, sy hande kom om jou gerap, en niks of niemand kan jou uit God se hand uitdruk. En hoe mooi is dit? Hoe mooi is dit vir my en vir jou om daai te kan weet? En dis een van die drie punte wat Judas mee afeindig. Die volgende ding, lees ons in die tweede helfte van vers 24, en hy sê die volgende. En julle sonder vlek met groot vreugde voor sy heerlike teenwoordigheid stelling te laat inneem. Die volgende ding wat Judas sê is, hy sê, ons word gebring. Nou hierso kom hy en hy maak die stelling en hy sê dat God bring vir my en vir jou, as gevolg van die feit dat ek en jy so afhanklik is van God, kom hy en hy bring ons vlekkeloos in sy teenwoordigheid. Maar hy bring ons nie net vlekkeloos nie, hy bring ons vlekkeloos met vreugde in sy teenwoordigheid. Wat beteken dat ek en jy is skoongewas. Wat beteken ons besef ons maak foute, ons besef ons is nie perfek nie, ons besef ek en jy slip partykeer op, maar omdat ons gees georiënteerd is, omdat ons sê, Here, maar ek kies om u te volg, en omdat ek kies dat u bloed oor my gepleit is, Here, kom hy en hy present jou as vlekkeloos, wat beteken jy is nie vlekkeloos nie, maar jy kom soos asof jy vlekkeloos is voor God, en hy sit ons in sy teenwoordigheid met vreugde, wat beteken ek en jy kan met volle vrymoedigheid in God se teenwoordigheid inkom. En ek weet, en ek sê dit oor en oor, ek weet ons is nie perfect nie, ek weet ons maak partykeer foute, maar ons is georiënteerd, ons leefstyl gaan om die gees te kan volg. En dan die laaste gedeelte wat hy sê in vers 25, hy sê aan die ewige God, ons verlosser, op grond van wat Jesus Christus vir ons gedoen het, behoort die heerlikheid, die grootheid, die krag en die mag van altyd af, ook nou en vir altyd. Amen. Hier kom Judas en hy gee vir ons die laaste gedeelte en hy sê vir ons dat God is ons verlosser. Op grond van wat Jesus gedoen het, het God vir my en vir jou verlos. En hierso is dit so amazing en so mooi om dit te verstaan, is dat ons verlossing wat ons kry van God af, gebeur op drie vlakke. So die eerste ding wat geplaas gaan vind, is die dag wanneer jy sê, Here, hier is ek, Here, ek besef in my hart, ek kan nie voor u kom nie, ek is te sleg, ek in my sondige natuur kan nie voor u staan, Here, u is te heilig, ek kies dat u bloed oor my sal kom. Daai dag wanneer jy dit doen, dan word jy gered van die straf van sonde. Wat sê die woord vir ons, dat die straf
van sonde is die dood, die ewige dood. En as ek en jy Jesus' bloed pleis oor ons lewe, en nou praat ek nie net van 'n oppervlakkige, ek soek 'n checkboxie, want ek soek die ewige lewe nie, ons praat nou hier van 'n leefstyl wat verander, wat beteken, Here, ek kies, ek het altyd hierdie rigting gegaan, ek het altyd my maniere van dinge doen, so geleef, nou kies ek, om die bloed oor my te vat, en ek kies om u te begin volg, is een leefstijlverandering wat plaasvind. Hy sê, en dan as ek en jy dit verstaan, dan besef ons dat ek en jy is gered van die straf, van wat sonde vir my en vir jou moet betaal. Ek en jy moet die ewige dood betaal vir straf, en jy is gered uit dit. So dit is die eerste ding. Dan die volgende ding is, ons was gered van die straf van sonde, maar ons word gered van die krag van sonde. En hierdie is waarin ek en jy nou sit. So wat beteken is, hoe meer ek my lewe oriënteer na Christus toe, hoe meer ek fokus op die Gees, hoe meer my kop konsentreer op wie God is, hoe meer word ek en jy verlos van die krag van sonde wat hy het op ons lewe. So die een was klaar gedoen, klaar afgehandel, klaar betaal vir die straf. Dan is die volgende ene, ek en jy is besig om veranderd te word. Ons word elke liewe dag losgemaak van die krag van sonde. Maar dan is daar 'n ding waaroor ons opgewonde raak, is want daar gaan een dag wees, wat ek en jy gered gaan wees van die teenwoordigheid van sonde. Wat beteken dat daar gaan 'n tyd wees, wanneer ons in 'n nuwe koninkryk inbeweeg, in 'n tyd wanneer ons in God se teenwoordigheid gaan wees, en ons gaan gered wees van die teenwoordigheid van sonde. So past, present en future. In die verlede, God het klaar gedeel met die straf van sonde, hy is besig om te deel met die krag van sonde, en hy gaan ons eendag red van die teenwoordigheid van sonde, en dis waarin ons verlossing lê, dis waarin ons redding lê. En as ek en jy dit snap, dan sien ons dieselfde soos wat Judas in die einde eindig. Hy sê die laaste gedeelte van vers 25 en hy sê hy, op grond van wat Jesus Christus vir ons gedoen het, behoort die heerlikheid, die grootheid, die krag en die mag van altyd af, ook nou en vir altyd. Amen. Mag ons God se naam verheerlik vir wat hy doen in ons lewe. Ons besef dat ons in onsself is nie goed genoeg nie, ons is nie amazing genoeg nie, ons in onsself skiet so ver kort, maar dit, op grond van wat hy gedoen het, beskerm hy vir my en vir jou. Hy bewaar vir my en vir jou, dat ek en jy nie sal val nie, en hy kom op 'n plek, en hy engulf ons, hy maak ons vol met sy teenwoordigheid, en hy sê, daar is niemand wat jou uit my hand uit gaan kan red nie. Dis waarin ek en jy vashou. En dis hoekom ons Here se naam groot maak. En so ek wil jou challenge, daar waar jy is, vat 'n paar minute. Ek weet, jylle het dalk nou as 'n gesin, dalk saam met die preek gekyk, of jy dalk individueel waar jy is, ek wil jy vat net 'n paar minute. Soms saam as 'n gesin, of daar waar jy is, vat 'n paar minute, en as jy alles afsit, maak alles stil om jou, en maak net die Here se naam groot. Maak sy naam groot vir wat hy gedoen het in jou lewe, vir die redding wat hy doen in jou lewe, sodat ek en jy kan lot wees, sodat hy ons vlekkeloos in God se teenwoordigheid kan inbring, en dis waaroor ons so opgewonde raak. Ek wil jou challenge met dit, kom ons doen dit, kom ons sluit die oë, en ons sluit die diens af. Here, wat 'n voorreg is dit vir ons om te kan weet, Here, dat U beskerm ons, Here, U bewaar ons, Here, U bring ons vlekkeloos in U teenwoordigheid. Here, ons kan 'n verhouding met U, Here, bloot oor die feit dat ons sê, ons gaan geesgeoriënteerd leef, ons gaan kies om U te leef, te kan uitleef, Here, en dit wat U gedoen het, raai kruis, te aanvaar in ons lewens. Dis wat ons hart is. Here, en ek wil bid, dat ons net met alles wat in ons is, begin fokus op U grootheid, en op U heiligheid. Here, mag ons U naam verheerlik, van altyd af, tot in ewigheid, en ons loof U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, dan sien ons mekaar volgende week.